Okay, Funksies is my slegste punt in wiskunde en hierdie breach and tree maps het my nou baie gehelp. En ek's baie bly tannie het my verduidelik van vooraf al die termes en so. Maar ja. Ek het nie verduidelik nie, oom Kas gaan vir my vermoor as jy sê ek het verduidelik. Ja, jylle het die verduideliking gedoen. Sy het net die slim vraag gevra, Danelle, jy is ook reg daar, so, nee.